Baie, baie welkom by nog 'n aanbieding van Padlangs. Ons sit in my huis, of ek sit in my huis, en natuurlijk is die honde, en hadidas, en wat nie nog alles nie. So as daar ander geluide bykom, asseblief vergewe maar, en besef dit is nie atelier situasies nie. Dit is my regtig 'n baie, baie groot voorreg, om met jou te gesels in 'n reeks oor die boek Romeine. En weet jy, hierdie boek is so vol juwele, dat ek net besef het, ek kan nie sommer maar net oor alles zirts nie. So daar is plekke wat ek een bietjie wil stilstaan. Ek het aanvankelijk gedink om net so te, jy weet, so amper soos een haarspring so aan te gaan, maar ek het daarteen besluit, ek wil een bietjie tussenin ook stop en kyk wat is daar als wat ons nie mag mis nie. En ek wil ook graag noem, dat wanneer ek my voorbereid vir hierdie gesprekke, is daar hoofsakelijk 2 vertalings van die Bybel wat ek gebruik. Die een is die recovery version. Recovery version. En as jy dalk sou belangstel om meer te weet te kom oor hierdie boek, om dalk selfs te bekom, die vertaling as ook die verklarings staan onder die leiding of het gestaan onder die leiding van Witness Lee. En dit is werklik baie, baie diep en baie kostbaar. So as jy belangstel om meer uit te vind, oor die recovery version, skryf gerus aan info@ministryoflife.co.za. ministryoflife.co.za. Die tweede boek, wat ek baie graag gebruik op die oomblik, is die Mirror Bible. En hierdie vertaling is gedoen deur François de Toey, en hy het gedoen direct uit die Grieks. Amper struikelijk oor die Grieks, nee. Maar in elk geval. En ek het ongelukkig vir jou geen contact besonderhede op hierdie oomblik nie. Ek sal toch uitvind en vir jou laat weet, maar hou so lang die woord of die titel van die Bybel in gedachte, die Mirror Bible. En die gedachte daarmee is, dat ons onsself soos in 'n spieël sal bekyk, wanneer ons hierdie vertaling lees. En dit is regtig wat gebeur. Nou ja, om dan verder te gaan vandag, wil ek graag stilstaan by Romeine 8 vanaf vers 5, eintlik net vers 5 en 6, maar ek wil eers vir jou lees. Romeine 8 vers 5 tot 11, en ek lees dit hierdie keer uit die Afrikaans ou vertaling. Want, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. Maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want, wat die vlees bedink, is die dood. Maar wat die gees bedink, is lewe en vrede. Omdat wat die vlees bedink vyandskap teen God is, want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie. Dit kan ook nie. En die wat vlees is, kan God ook nie behaag nie. Julle is egter nie in die vlees nie, maar in die gees, as naamlik die gees van God in julle woon. Maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Maar as Christus in julle is, dan is die liggaam dood vanweer die sonde. Maar die gees is lewe vanweer die geregtigheid. En as die gees van hom, wat Jesus uit die dode opgewek het, in julle woon, dan sal hy, wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak deur sy gees wat in julle woon. Nou kom ons bid eers. Vader, baie dankie. O, dankie vir hierdie woord. En dankie Vader dat ons weet dat hierdie woord neergeskryf is uit u wese uit. Dit is u waarheid. Vader, en hoe duidelik breek Romeine, Paulus dit nie oop in hierdie boek Romeine nie. Vader, daarom kom bid ek nou in die naam van Jesus, dat u sal kom en vir elk een van ons wat hierdie woord nou oordink, ons eie persoonlike openbaring gee van wat dit vir my beteken. Vader, mag dit wat ons nou bespreek vir ons lewe gee en mag hierdie lewe ons uithaal uit die doodheid. Ek vra dit in die naam van Jesus. Amen. Nou ja, kom ons kyk 'n bietjie
precies wat is dit wat ons Vader wil hê dat ons vandag moet snap uit hierdie gedeelte. Ek wil vir jou lees uit die Mirror Bible, hoe dat François de Touy vers 5 van Romeine 8 vertaal het. Luister mooi. Hy sê, sins, symptoms, met ander woorde, sonde, sins, meer as een sonde, symptoms, are sponsored by the senses. Die symptome van sonde word geborg deur ons sintuie. Sins, symptoms are sponsored by the senses. A mind dominated by the sensual. Thoughts betray source. Spirit life attract spirit thoughts. Is dit nie 'n verskriklike gedagte nie? Dat ons sonde, die simptome van ons sonde, letterlik geborg word deur ons sintuie. En dan sê hy verder, thoughts betray source. Met ander woorde, jou gedagtes kan so sterk wees binne in jou, dat het selfs 'n positiewe oorsprong kan ignoreer. Spirit life attract spirit thoughts. Maar as ons in die gees, positief in die gees lewe, gaan dit juist positieve geestelike gedagtes na ons toe aantrek. Kom ons ontrafel die dinge bietjie beter. Wat is ons sintuie? Gehoor, gesig, reuk, smaak en gevoel. En nou moet ons baie mooi weet dat al hierdie sintuie, ja wel smaak is miskien 'n bietjie moeilike een, maar al die ander, al vier die ander, kan fisies wees of kan half geestelik wees. Met ander woorde, iemand praat en drie mense luister na die persoon wat praat. Dan is het moontlik dat elk een van die drie iets anders kan raak hoor in wat die een wat praat sê. Want dit gaan afhang van wat jou verhouding is teenoor die persoon. Dit gaan afhang van, as hy miskien praat van goed waar jy in die verlede al seer gekry het, dan gaan jy met 'n ander oor luister as iemand wat nog nooit daar oor seer gekry het nie. Hoor jy? So, ons ervaring van die verlede bepaal partykeers dat ons dinge hoor wat die ander persoon nie gesê het nie. Dis hoekom het so baie belangrik is dat 'n mens partykeers 'n ding moet uitpraat en dan gaan die ander persoon vir jou sê, maar dis nie wat ek bedoel het nie. Met ander woorde, wat het jy gehoor en wat het die ander een bedoel om te sê? Op daardie manier kan 'n mens in die gees ook betrokke raak deur sintuie. So, wat ander mense praat, hoor ons, wat ons self praat. En miskien kan het selfs gebeur dat ek ontsteld is oor iets en ek praat iets wat eintlik 'n bietjie te erg is. Ek gaan in 'n woord rat as wat nodig is. En dan maak dit my so opgewonde en ek raak sommer oortuig van wat ek sê, al is dit nie die waarheid nie, dat ek dit sommer nog verder vat. Is dit vir jou bekend? In daai opsig word ons sins symptoms become sponsored by our senses. So ons moet ons sintuie baie goed dophou. En ons moet baie mooi kyk waar ons staan. En weet jy, daar is spesifieke dinge wat veroorsaak dat hierdie ding makliker gebeur. Dat ons nie sonder bybedoelings of agterdog na ander mense luister of ander mense hanteer of sien dat ander mense ons hanteer nie. Daar's dinge wat 'n bydra maak daartoe dat ons droog maak in hierdie opsig. En ek het hier 6 gelys wat ek baie graag met jou wil bespreek. Die eerste een sê lekker in Engels, offense. Ons het offense gevat om dit nou proper lees in swak taal te sê, maar eintlik kom dit daarop neer dat ons aanstoot neem, né? Nou, 'n man met die naam van John Bevere het 'n baie kosbare lering saamgestel waaroor ook 'n boek uitgegee is. En die titel van die lering en ook van die boek is The Bait of Satan. The Bait of Satan. Wat is bait? Dit is aas.
En nou skryf hy in die boek, in sy voorwoord, hy sê, enige een wat al probeer het, om een wilde dier, of het nou een voël is, of een vis, of een klein hasie, of een bok, of een wat ook al, enige een wat al probeer het, om een wilde dier in een wip te vang, weet, jy het twee dinge wat jy nou moet kyk, as jy een dier wil vang. En die eerste een is, jou wip moet nie sigbaar wees nie. As hy sigbaar is, natuurlijk gaan die dier dan weet, nee, ek gaat die daar aantrap nie, ek gaan nie my laat vang nie. En die tweede een is, jou aas moet goed en reg wees. Jy kan nie, bijvoorbeeld vir een bok, een bloederige aas daar gaan neersit nie. Jy kan ook nie vir een vis die verkeerde aas gee, hy gaan nie byt nie. Maar met die regte aas, ga jy die regte dier lok. En dit is wat belangrijk is van aanstoot neem of offense. Dat daar een aas uitgegooi word, en as die aas uitgegooi word, is dit nog veilig. Maar die oomblik as ons gaan vir die aas, dan trap ons in stuk. En dit is waar ons dan uiteindelijk die aanstoot neem. Nou is het belangrijk dat Jezus al die mense gewaarskei toe hy op aarde was, in Lukas 17 vers 1, en ek lees hier in die King James Version, hy het gesê, "Then said he unto the disciples, it is impossible that offenses," meervoud, "offenses will come. It's impossible, but that offenses will come. But woe unto him through whom they come." So wat sê hy daar vir ons? Ons moet weet, die struikelblokke gaan kom. En jammerlik vir die een wat het gestel het, maar ek en jy moet leer om die aan te trap nie. Want as ons elke keer ons aan trap, dan is ons in die moeilikheid. En ach weet jy, dit verwoes ons eie hart, dit verwoes verhoudings, dit kan selfs huwelike verwoes, dit kan ouer-kind verhouding verwoes. Daar is so baie wat verwoes word, as ons bly toegee aan hierdie akeligheid van om te val vir aanstoot, om aanstoot te neem. En nou sê koning David, wie slaag die makkelijkste daarin om my en jou in hierdie strik te kan vang? Hoor een bietjie wat skryf hy in Psalm 55. Hy sê, en ek skies, ek het nie neergeskrywe uit wat vertaling ek hier lees nie, maar ek dink is uit die King James, hy sê, "For it is not an enemy who reproaches and taunts me. It's not an enemy who reproaches and taunts me. Then I might bear it. Nor is it one who hated me, who insolently vaunts himself against me. Then I might hide from him. But it was you, a man my equal, my companion, and my familiar friend. We had sweet fellowship together, and used to walk to the house of God in company." So, nou sê Jesus, pas op, dit gaan altyd kom, jy kan nie leef daar sonder nie. En hier kom koning David en hy sê, die een wat die makkelijkste recht krijg om my seer te maak, is die een wat die naaste aan my is. Wie daar is nog een bewys daarvoor, dat koning David dit beleef het, en jy krijg dit in Psalm 35 vers 2, waar hy uitroep na ons hemelse vader, en hy sê, "Gryp die klein skuld en die groote, en staan op as my hulp." Nou, wat is die klein skuld, en wat is die groot skuld? Weet jy, in die tyd van koning Davidse oorlogsvoering, het hulle een groot skild gehad, wat so groot was soos 'n hedendaagse deur. Hy was van yster gemaak, en die man wat hom gedraai het in die slagveld, kon net daai deur hanteer, daai groot skild. Hy kon niks anders, hy kon nie eers 'n swaard hanteer nie, want daai ding was so swaar, hy moes dit met twee hande dra. Daarom het die soldate altyd in buddies saamgeveg. En ek vermoed dat almal nie 'n wapendraer gehad het nie, dat baie van hulle net sommer met hulle eie klein skild gegaan het, maar dat die belangriker ouwens, hulle het die groot skild ook gehad. Die klein skild is dan wat die buddy op sy pols gehad het. Hulle sou 'n groot
ronde uister maak, hom konkaaf maak, vir hom twee gleefies in maak, deurtrek, sodat hy sy hand daar kon deurstoot. En dan was dit 'n skild wat op 'n soldaat se pols was. En die groot skild het die spiese en die pijle wat van ver af gekom het, gekeer. En die klein skild, die dodelikste dolksteke van naby. So dit is waarom daar 'n groot en 'n klein skild was. En hoor mooi, die dolksteke van naby was die dodelikste. Want vir die ouetjies wat van ver af gekom het, jy tyd gehad om te koes. Maar wanneer jy het nie verwag nie, kon iemand 'n dolk hier agter in jou rug insteek. En dit kon jou doodmaak. So koning Dawid, Jesus eerstens sê, moenie dink dit gaan nie kom nie. Dit gaan kom. Hierdie offense, hierdie aanstoot neem, dit gaan kom. Koning Dawid sê, die mense wat die naaste aan jou is, maak jou die seerste. En dan is daar die vraag, nou wat is dit dat ons dit toelaat? Wat veroorsaak dat ons dan nou val vir hierdie ding? Wie die grootste een is trots. Mens kan sekerlik meer opnoem, maar ek kan nie alles doen vandag nie, daarom wil ek net staan by trots. Die oomblik as ek en jy dink, ons weet beter, ons is beter, ek weet van, moenie my kom leer nie. Dan, en iemand kom met iets anders erby, dan is dit omdat ek vanuit my trots neem ek dan aanstoot. En dit is dan wat veroorsaak. Jy kan jy sien hoe dat, hoe het ons gesê, wat is dit? Die symptoms are sponsored by the senses. So dan kom my sintuie as borg. En wat borg hulle? Hulle borg my verkeerde verstaan van goed. Hulle borg my verkeerde reaksie. Hulle borg my verkeerde belewenis hier binne. Wat dan oorvloei in 'n reaksie. En dit is wat ons moet verhoed. Ons kan nie toelaat dat ons sintuie ons beland op 'n plek waar ons nie moes gewees het nie. Behalwe dat ons trots kan hê in onsself wat uitloop op offense wat ons vat of dan 'n aanstoot wat ons neem, is daar 'n ander ding wat 'n geweldige probleem is wat ook vir ons in die negatiewe kan laat optree. En dit is onvergewensgesindheid. Weet jy, ons moet onthou wat ons Messias ons geleer het in Matteus 6 vers 12 en ek wil ook vers 14 lees. En vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Dit is deel van die Onse Vader gebed. En dan is dit baie interessant mos, dat hy nadat hy die gebed vir die mense geleer het, is daar net een element wat hy die gebed uit weer een keer aanhaal. En dit kom dan in vers 14 en 15. Hoor wat sê hy, want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar, as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Dit is ontsettend belangrik, dat ons sal verstaan, as solank ons nie bereid is om te vergewe nie, word ons ook nie vergewe nie. En weet jy, solank as wat ek nie vergewe nie, loop ek met bitterheid in my hart. Ek weet nie of dit vir jou bekend is nie, dat jy miskien jou vererg het vir iemand en eendag is jy nie in die supermarkt en jy kom hier in soek 'n lang rakke, gange met rakke en dan kom jy so in hierdie kant ingestap en as nie daar aan die ander kant is daai persoon wat jy nog nie vergewe het nie. O, jy swaai net daar om en jy gaan gou in 'n volgende rak in of jy gaan sommer die winkel uit. Is dit vir jou bekend? Wie 'n mens vermy mos iemand vir wie jy kwaad is. En as jy daai persoon sien, is jy van vooraf kwaad. En dit is die dinge wat veroorsaak dat ons ook optree op 'n manier wat ons sintuie letterlik as borg optree vir ons gevoelens, wat ons wegruk uit die hart van ons Messias uit. Dat ons nie in liefde teenoor mekaar kan staan nie. En wanneer ons nie in liefde staan nie, het ons net nou gelees, en ons sal dit aan die einde weer lees, dan is dit wat ons ook nie regtig in lewe van Christus kan wees nie. Maar, dan opereer ons met doodsheid uit die dood uit. Hou daai twee dinge in gedagte. Dit gaan nie sommer maar net oor 'n kleinighede nie. Uiteindelik
word ons regtig so beïnvloed dat ons die lewe in Christus negeer. Maar kom ons kyk verder. Ek het nog vir Jakobus ook aangehaal. Jakobus 2 vers 13. Want die oordeel sal onbarmhartig wees oor die wat geen barmhartigheid bewys het nie. En die barmhartigheid roem teen die oordeel. So, as die oordeel kom, dan staan ek skuldig. Dan is daar vir my geen uitkoms meer nie. Ons moet ontsla raak van bitterheid en 'n gesindheid van onvergewensgesindheid. Afguns is nog een wat in ons binneste kan huiwer en wat regtig vir ons 'n groot probleem kan veroorsaak wanneer dit kom by die sintuie. Want as ek afgunstig is op iemand anderste, dan gaan ek mos met afguns daardie persoon beheen en wat hy doen beheen en ek gaan nie 'n goeie woord hê vir daai mens nie. 'N Mens hoef nie eers verskriklik daarop uit te brei nie. Ek dink jy verstaan wat ek sê, maar ek wil weer 'n keer graag lees uit Jakobus, hierdie keer 3 vers 14 en ek lees nou uit die Amplified vertaling. Hoor 'n bietjie wat sê hy. But if you have bitter jealousy, envy and contention, what is contention? Rivalry, selfish ambition in your hearts. Do not pride yourselves on it and thus be in defiance of and false to the truth. Met ander woorde, hoor 'n bietjie, dis rivalry, selfish ambition. Hoor jy? Dis nie goed wat ons hier in onsself huisves, wat ons regtig nie moet toelaat nie. Dit is weer eens dinge wat deur ons sintuie vir ons kom aanval hier. En dit moet ons hok slaan. Want op die eind is dit ons wat val en die ander een wat bly lewe. 'N Vierde een, gebrek aan geloof, ongeloof, doodgewone ongeloof. Hebreërs 11 vers 6 lees: But without faith it is impossible to please and be satisfactory to him. For whoever would come near to God must necessarily believe that God exists and that he is the rewarder of those who earnestly and diligently seek him out. Sonder geloof kan ons vergeet om ons gedagtes te kan hokslaan, want dit is juist die geloof in ons Almagtige wat ons help om ons gedagtes te dissiplineer sodat ons sintuie nie vir ons ore aansit nie. Dan is daar ook liefde vir die wêreldse dinge. 1 Johannes 2 vers 15. Do not love or cherish the world or the things that are in the world. If anyone loves the world, love for the Father is not in him. Vers 16. For all that is in the world, lust of the flesh, craving for sensual gratification, and lust of the eyes, greedy longings of the mind. En dan natuurlik is daar dinge soos liefdeloosheid, wat ons ook diep kan kelder. Maar die groot les wat ons moet leer uit dit wat hierdie verse in Romeine 8 vir ons vandag sê, ek en jy het 'n keuse. Ons gedagtes kan ons of rig in die rigting van dissipline in Christus en in die gees van Christus, of ons kan ons nie steur daaraan nie. En ons gedagtes gaan ons neem na die teenkant toe. Daarom wil ek net baie graag hierdie gesprek dan afsluit met die laaste paar verse wat ek reg aan die begin gelees het. Ek begin by Romeine 8 vers 8. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie, hoor jy? Dit is wanneer ons toelaat dat ons sintuie optree as borg vir al die nonsens wat ons aanvang, wat ons elke keer laat kies om na die verkeerde kant te oor te hel. Vers 9. Julle is egter nie in die vlees nie, maar in die gees. As naamlik die gees van God in julle woon. Maar
As iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Maar as Christus in julle is, dan is die lichaam dood vanweer die sonde, maar die gees lewe vanweer die gerechtigheid. Vader, ek bid in die naam van Jesus, dat elk een van ons werkelijk waar sal soek en sal strewe daarna, dat u gees ons gedagtes rig op dit wat vir ons lewe sal gee, en dat u gees ons sal help om nie te struikel oor hierdie dinge wat deur ons sintuie kom en ons in die verkeerde rigting vat, sodat ons nie lewe in u kan soek en kan vind nie. Dit vra ek in die wonderbare naam van Jesus wat die Christus is. Dankie Vader. Amen. Mag ek en jy werklik waar gaan soek daarna om ons gedagtes te rig op lewe in Christus en nie toe te laat dat ons sintuie ons weglei en afrokkel van ons Hemelse Vader af nie. Vrede vir jou. Mooi loop.